2026 is hier en ons wens al ons kykers 'n voorspoedige nuwe jaar toe. Na al die ou jaar nou iets van die verlede, is dit tog lekker om vandag se hoogtepunt program herinner te word aan 'n paar lekker kuiers van verlede jaar, soos André de Ruyter wat ons weer positief gemaak het oor Suid-Afrika. Nog een van ons gaste was die aktrise en sangeres Marley van der Merwe en sy het gesels oor haar rol in Binnelanders en haar passie vir musiek. Ons wys julle ook ons besoek aan die mooi eiland Mauritius. En verder kyk ons weer na twee wenbesighede, CSN wat by Lottoland ontbytsake onderneming van die jaar met 'n groot toekenning weggestap het en KWV wie se Mentis Peril Pinotage weer as die algehele wenner by die Veritas toekennings aangewys is. Nou so gepraat van daardie lekker wyn, ons wys julle juis ook weer hoe ek daardie heerlike beesfilet met chimichurri gemaak het om dit te komplementeer. Nou en 'n ander gunsteling resep was die mosselpot met 'n bobotie toast. Iets heeltemal anders wat jy gerus kan probeer as jy nou by die see is. So, laat ons begin met die eerste ontbytsake hoogtepunte vir die nuwe jaar. Welcome to FlySafair. Hierdie is 'n ander soort lugredery. Een wat reis bekostigbaar maak sodat almal kan vlieg. Een wat sy roetes uitbrei om by jou behoeftes te pas. Een wat jou betyds laat aankom, meer kere as nie. En een wat sukses meet aan die glimlagte van ons passasiers. Jy kan sê ons doen dinge anders. Ons sê ons doen dit met hart. Well done. Want sonder ons hart sou ons net nog 'n lugredery wees. Nou, 'n mens kan nie 'n gas soos André de Ruyter hê sonder dat gesprekke nie baie diep en ernstig word nie. Maar Leon het ons nou voorgespring met 'n aanvanklike lawwigheid. So André, sê nou vir my, hoeveel keer moes jy nou al die Ruyter van die wyntjie grappie hoor? Man, ek het gedink ek gaan nog 'n Eskom boek skryf. oor al die grappe wat mense al vir my vertel het wat hulle gedink het ek nog nooit gehoor het nie. Ja. Maar met groot opwinding aan my oordra. So dit gaan my tweede boek wees wat ek skryf. Maar op 'n ernstige noot, daai mantel van Ruyter van die wyntjie, het eintlik iets daarmee te doen gehad dat mense jou tot 'n mate in die publieke oog gesien het as 'n held. Het jy die gewig daarvan gevoel en wat was die emosionele impak op jou? Nee, wat ek het myself nog nooit as 'n held beskou nie. Daar was 'n werk om te doen. Dit was 'n vrek moeilike en 'n vrek harde werk en ek het lekker gewerk saam met goeie kollegas. Ek het ook my oomblikke gehad van twis en stryd met van die ander betrokkenes in die Eskom sage, maar dit was vir my 'n eer en 'n voorreg om jy weet hopelik 'n bydrae te maak tot die land. Ja. Mens hoor min oor jou familie, seker te verstaan nie, jy's 'n baie private mens. En toe jy nou weg is vir 'n ruk uit die land, jy is in Amerika, daai anonimiteit wat jy toegehad het. Vertel vir ons van daai ervaring, want dit moes sekerlik 'n bietjie van 'n verligting gewees het om 'n normale gesin te wees. Ja, dit was heerlik, jy weet, om in die straat af te stap sonder dat iemand vir jou die toeter blaas of waai of jou beskou as die prins van duisternis, jy weet, dit was lekker. So die tyd in Amerika was regtig 'n dekompressie tydperk. Soos 'n ou wat uit 'n groot druk gekom het en dan net weer tot verhaal kon kom. Dit was werklik 'n bestuuring vir ons as gesin ook om net weer 'n bietjie tot verhaal te kom. Jy het 'n senior leerstoel, ek dink dit is hoe mense dit sê, aan Yale Jackson se skool vir internasionale betrekkinge beklee. Daai akademiese omgewing, hoe het jy dit ervaar? Dit was wonderlik. Jy weet, daar is fenomenaal intelligente en belese mense by Yale, soos wat 'n mens kan verwag. Die kampus self is pragtig. Dit is sandsteengeboue, klokke spel wat speel. En dan ook die studente. Die studente word gekeur en jy het met die roem van nie Amerika nie, van die wêreld te doen. En dit was 'n baie stimulerende omgewing vir my en ek het self baie geleer uit die hele ervaring. Nou dan moet ek vir jou vra, hoekom het jy teruggekom? Eerstens my kontrak verstrek. Maar tweedens, jy weet, hierdie is maar ons plek. Dit is waar ons wil wees. Ons is Suid-Afrikaners. Ek het nou al in 5 lande in die wêreld gewoon en gewerk, so ek dink ek het 'n redelike verwysingsraamwerk van waar dit lekker is.
en waar dit goed is en ten spyte van al die uitdagings wat ons het, is Suid-Afrika nog die plek waar ons wil wees en waar ons tuis voel. Ek gaan nou verder met jou gesels, maar eers oor na Corley en dan is dit weer ek en Andrei. Buurman? Dankie, Auntie. Ek gaan sit dit gou in 'n bakkie. Ek kort 'n bakkie. Dankie, Auntie Betsy. Betsy, kom jy later vir 'n skaapboot? Jy soek 'n skaapboot? Dankie, Betsy. Auntie Betsy, wat van die nuwe bar? 'n bar? Wow. Wat staan julle so? 'n Afrika is 'n veld. Wie gaan ons? Wil jy 'n Auntie Betsy wees? Lottoland, ons maak 'n verskil. Nou ek gebruik vandag beesaas of soos ons almal dit ken, beesfillet. Maar jy is welkom enige ander snitstyk te gebruik. Ek het begin deur die fillet wat hier so voor my is net in dik snye te sny, maar jy kan dit ook natuurlik so heel gaar maak. Nou ek het dit marineer of ons marineer dit net vooraf met knoffelolie, gerookte paprika, vars knoffel as jy wil, sout, peper, asook 'n klein bietjie vars suurlemoensap. Nou jy kan die vleis dan so 30 minute laat staan. Dit help net dat die vleis daai kamertemperatuur bereik en dat hierdie lekker geure dan nou intrek. Nou ek braai dit dan bietjie later in hierdie rokende ysterertspan van my. Ek wil hê hy moet lekker warm wees en daai olie help ook. Ek gooi nie olie binne in die pan nie want dan spat dit die wêreld vol. Ek gooi dit sommer bo oor my vleis soos ek nou klaar vir jou genoem het. Nou as bygereg doen ek net geroosterde oranje soetpatats. Nou die proses is ook baie eenvoudig. Jy was dit af, jy sny die patats in die helfte en dan sprinkel jy nou al hierdie speserye. Kom ek jou op daai woord nie. Soos geroosterde paprika en mielieblom oor en dan meng jy dit nou net goed. Nou kom ek gaan dit sommer gou doen, dan wys ek vir julle. So hierso het ek nou dan daai gesnyde. Ek gooi eers die olyfolie oor. En dan gooi, ek hoop nou nie, ek gaan dit hier uit die bak uit verloor nie. As jy nog bietjie nodig het, gooi jy net nog oor. Hierso is daai paprika wat ons dan nou ook oorgooi. Jy kan natuurlik 'n bietjie sout en peper ook oorgooi. Ek het nou 'n mengsel hiervan en hier het ek sommer net so droë kruie en dan so suurlemoen. Julle weet ek hou van 'n suurlemoen ook by my kos altyd. Nou die mielieblom, hoekom ek dit oorsit is hy maak maar net so lekker laagie oor die soetpatat en dit as hy dan nou in die oond ingaan dan bak hy soos half asof hy, ek wil nie sê gediepfraai is nie, maar hy gee daai effek. Hy maak net 'n lekker crispy laagie rondom. En dan al wat jy nou doen, jy meng dit lekker deur, pak dit op die bakplaat en rooster dit in die oond tot dit goudbruin is. Nou as ek terug is, vertel ek julle hoe maak ek die tuisgemaakte chimichurri sous met net 'n paar vars bestanddele vir bo oor die vleis. Nou dis ook 'n heerlike kruie sous vir baie ander disse of natuurlik 'n lekker slaai. Ek gesels verder met ons gas Andrei de Ruyter. Andrei, die Eskom jare, nou ek weet nie of dit 'n grap is nie en of dit so 'n urban legend is nie, maar hulle sê daar was 23 mense op die lys en almal het nee gesê en toe is jy nommer 24 wat het besluit om ja te sê. Is dit waar en wat het jou besiel? Wel, ek weet nie hoeveel mense voor my op die lys was nie. Ek was seker die enigste ou wat dom en of dapper genoeg was om my hand op te steek toe die aanbod nou kom. Ek en Wyle Jabu Mabuza het mekaar redelik goed leer ken by besigheidsleierskap Suid-Afrika en hy was destyds die voorsitter van Eskom. So dit was waar die koneksie ingekom het toe hy my nou nader toe het ek ja gesê. Ek dink as ek nou terugkyk en as ek geweet het wat vir my voorlê sou ek dalk 2 keer gedink het. Maar destyds was my gevoel jy weet jy kan nie om 'n braai staan en kla oor die toestand van die land en as die kans na jou toe kom om iets te probeer doen daaraan, dan sê nee dankie, ek los dit vir iemand anders. Want dan vergaan jy eintlik jou reg om te kla. En dit was maar my rasionaal hoekom ek die werk gevat het. Jy is nou terug in Suid-Afrika met jou gesin en jy's betrokke nou by 'n maatskappy wat die bevordering van hernubare energie regtig voorstaan en die finansiering daarvan. Is dit die area waarin jy dink jy nou jou bydrae wil maak? En dit gaan seker nie so kontroversieel wees soos wat Eskom was nie, of gaan dit? Nee, ek dink nie dit gaan so kontroversieel wees nie. Ek dink werklik dat
hernubare energie in Suid-Afrika is die pad vorentoe vir ons. Nie net uit 'n omgewingsoogpunt nie, maar definitief ook uit 'n ekonomiese oogpunt. Son en wind is selfs al moet jy belê in battery en ander bergingstegnologieë. Dis volop hier. Ons het van die beste hulpbronne in die wêreld en ekonomies maak dit die meeste sin. Die laagste koste elektrisiteit wat ons tans op die netwerk kan bring is hernubare energie. En as 'n mens kyk na die ongelooflike toename in elektrisiteitstariewe, dan moet ons hierdie tendens omkeer en dan moet jy goedkoper elektrisiteit opwek. Maar Andre, hoekom is dit so moeilik? Hoekom gebeur dit so stadig in Suid-Afrika? Hoekom is daar hierdie vreemde verskynsel dat in Nederland en Skandinawiese lande waar daar geen son en wind eintlik is nie, sien jy meer hernubare energie as hier in Suid-Afrika waar ons daai hulpbronne in oorvloed het? Ja, ek dink dit is toe te skryf aan die feit dat ons 'n lang, meer as 'n eeu geskiedenis het van kragopwek uit steenkool. En dit is nie net steenkool nie, dis 'n hele ekosisteem, daar is dorpe, daar is myne, daar is maatskappye, daar's vervoermaatskappye en almal maak staat op steenkool as die dryfmiddel vir die ekonomie spesifiek in die oostelike Hoëveld. Maar ek dink net soos wat ons wegbeweeg het van ander tegnologieë, van perdekarre na motors, van faksmasjiene na e-pos, gaan ons ook op die einde moet wegbeweeg van steenkool, want daar is nou nuwe en beter tegnologie beskikbaar wat ook ander byvoordele het, soos minder besoedeling, minder CO2, geen bydrae tot aardverwarming. Ek moet vir jou vra, in een woord, jou purpose of jou doelwit vir jou tyd terug hier in Suid-Afrika. Net een woord. Beter. Nou, maar dankie dat jy terug is om dit te help beter maak. Winfield United South Africa. Ons lei vooruitgang in landbou. Hartlik welkom by die 35ste Veritas toekenningsfunksie. Ladies and gentlemen, the winner of the J.P. Bailey Veritas Vertex Award is the KWV Mentor Spearroll 2022. Die nasionale minister van Landbou, meneer John Steenhuisen, het die Vertex-toekenning saam met die voorsitter van Veritas, Christo Pinaar, oorhandig. Dis die tweede jaar in 'n ry dat die KWV die spogtrofee wen. Daarby het hulle ook as beste presteerder met 'n rekord aantal van 8 dubbelgoue wyne uitgeblink. Greinbeck wyne van Robertson en Cederberg wyne het op hulle beurt puik presteer met 4 dubbelgoue wyne elk. Gevolg deur 3 wynkelders wat kort op hulle hakke was met 3 dubbelgoue medaljes elk. Nederburgwyne van die Parel, Perrebergwyne ook van die Parel en Spierwyne van Stellenbosch. Verder het 7 wynmakerye elkeen 2 dubbelgoue medaljes gewen. Bellingham, Beyerskloof, Flagstone, Kleine Zaltse, Recast Wyne, Van Looferen Family Vineyards en Diemersdal Landgoed. Dan het 32 wynmakerye ook 1 dubbelgoue medalje verower. Gefortifiseerde wyne het 9 dubbelgoues opgelewer met Nuikelder en Boplaas wat elkeen 2 dubbelgoue wyne gewen het. Brandewyn het ook hulle oes van medaljes opgelewer met 6 potketel brandewyne wat dubbelgoues gekry het. 2 medaljes elk deur die KWV en Sydney Back brandewyn. Verjaar is die ererol vir lewende legendes vir hulle toewyding tot die wynbedryf aan 3 vooraanstaande wynpersoonlikhede toegeken. Michael Back, Johan Malan en Charles Back. So wat vir ons belangrik is wanneer ons mense tentoonstel of wanneer ons blootstelling gee, is dit vir ons goed om die beste van die beste daar buite te gaan sit. Ons wil vir mense wys hoe lyk goeie besighede. Maar as ons praat van die beste, dan kom Veritas na vore. En dis vir ons 'n voorreg om dit te kan doen
om hierdie platform dan op hierdie manier aan te bied, waar ons vir mense kan wys rondom Veritas en al die suksesverhale wat hier is. Dit was weer eens 'n onvergeetlike gebeurtenis vir die meer as 500 gaste wat 'n watertand 3-gang maaltyd geniet het, saam met die bekroonde wyne. En daarna bobaas vermaak deur die baie bekende kunstenaar Arno Karstens. Lekker jaloers kan julle maar wees by die huis oor hierdie wyntjie wat hier by my staan, want KWV het nou vir die 3de jaar in 'n ry die Veritas Vertex toekenning gewen. Isel, gaan julle nou 'n bietjie ophou en ander mense 'n kans gee? Yes, Charlene, dit is onwerklik. Ek dink ons bars nog steeds van trots. Ek kry nog steeds hoendervleis as ek daaroor praat. Dit is net ongelooflik en ons is so bevoorreg om hierdie toekenning te kry. Wat beteken dit vir die span? Want ek is seker julle werk hard dwars deur die jaar om hierdie produk op die tafel te kry. Ons wingerdboukundige sê altyd wynmaak is 'n spansport. Ja. En dit is definitief 'n spansport. Dit is, soos ek sê, dis onwerklik. Ek dink nie iemand kan dit verwag nie. Ons dans nog die heeltyd in die kelder. Sondagoggend het ek 5 uur wakker geword en dit was net ongelooflik. Ons is so trots as KWV. Ek dink dit beteken so baie vir die maatskappy, omdat ons na so baie lande in die wêreld ook wyn uitvoer. En ek dink dit is van die kellerwerkers tot die boere wat vir ons druiwe lewer, tot die bottelleringslyn. Almal het 'n hand in hierdie bottel wyn. Ja, dit is almal se sukses. Net nou hierdie Mentors 2022 bring nou hulde aan professor Perrault en met die eeufeesviering van Pinotage, hoe het jou benadering tot die wynmaak beïnvloed? Ek dink ons benadering by KWV is altyd om die beste wyn in die bottel te sit, veral in die Mentor kelder. Dis 'n klein keldertjie by KWV waar alles gaan oor eksperimentering en ons streef om die beste wyn te maak. Abraham Isaac Perrault, professor Perrault, is 'n ikoon in die wynbedryf, nie net in Suid-Afrika nie, maar reg oor die wêreld. En dit is so groot eer vir ons. Ek kry weer eens hoendervleis. So groot eer vir ons om sy naam op 'n bottel te kan sit. En ek dink die KWV span maak hom trots. Ja. Ek dink Saterdag aand het hy 'n glasie Pinotage gedrink en hy het saam met ons fees gevier. En om dit net nog meer beter te maak is, verlede donderdag aand het ons met ons Pinotage, Mentor Pinotage, ook in die top 10 Pinotage in die land gekom. Sure. En Vrydag nog ook met die Cape Blend in die top 6 Cape Blends gekom. So dit was 'n feesviering al die hele week. Julle bars uit julle nate en met reg, mag dit met julle net goed gaan. Ek kan sien, daar's nog groot feesvieringe wat vir julle voorlê, maar ek dink ek moet nou kyk waaroor die groot baai gaan. Gaan jy saam met my 'n glasie klink, ja? Nee, sy mag maar, hoor, sy mag maar, julle mag maar. Hoor nou Corlie wat hierdie einste bekroonde wyn in haar kombuis het vandag. KWV het die voorste Veritas toekenning, die Duimpie Bailey Vertex trofee, weer gewen en sy meesterlike The Mentors Perrault 2022 Kaapse versnit was die algehele wenner onder die dubbelgoud medaljes. Julle, dit is werklik 'n heerlike wyn. Isel, baie geluk weer eens. Nou, ek het so lank 'n paar stukke vleis wat nog die braai in die pan. Julle kan sien hoe lekker rook hy hierso en dan 'n paar stukke gaar vleis. Nou, onthou dis belangrik dat jou vleis dieselfde hoeveelheid tyd rus as wat jy dit gaar maak. Hiervoor die rede daarvoor is maar net dood eenvoudig al daai stappe trek terug. Ek herhaal myself baie keer met dit, maar dit is belangrik. Nou hier voor my is die bestanddele vir daai chimichurri sous. Nou als vars kruie, petersilie, oregano, kruisementblare en natuurlik 'n bietjie vars knoffel. Nou die ander bestanddele wat jy nodig het is bietjie olyfolie. Nou jy kan ook iets soos 'n gegeurde olyfolie gebruik, iets soos dalk 'n chili olyfolie. Appelasyn, bietjie sout en peper en dan al wat jy doen is nou gooi jy al daai bestanddele in 'n voedselverwerker of 'n blender.
en jy druk die knoppie. Dit is so maklik soos dit. Nou ek gaan dit hier voor julle doen en wys, ek het nou klaar 'n bietjie olyfolie hier in, net om aan die onderkant, jy gaan nou sien hoe ek dit nou. Hierdie is nie 'n mooi storie nie, maar dis 'n maklike storie. So ek het nou al die petersiliekruisement en die oregano mee en ek gaan dit so, ek het die stokkies afgehaal en ek vat dit nou so in een bondeltjie en dan druk jy dit nou net alles hier binne in. Jy gaan sien hoe maklik is dit. So ek gooi 'n bietjie olyfolie onder en dan gaan ek weer dit bo gooi. Dis net dat hy lekker meng. Hierso is my appelasyn, my knoffel, my sout en peper en dan draai ons nou net hierdie storie op mekaar. En dan soos ek gesê het, so maklik soos dit. Mag ons weer daai olie alles onder kry. Dan druk jy hom nou net so. So, ek wil nie in julle ore raas nie. Nou die chimichurri sous bly heerlik vars vir ongeveer 4 dae in die yskas of jy kan dit ook gemaklik vries. Nou as ek later terug is, dien ons die maklike en vinnige maaltyd op vir my gaste. Hi, ek is André Pollard. En as dit by besigheidslenings kom, kies ek vir Pollen Finance in my span. Natuurlik geen bekendstelling nodig nie. Christo Strydom van CSN. Goeiemôre en ek sien Christo, jy het vanoggend 'n pragtige dame saamgebring. Wil ek stel haar asseblief tog aan ons voor. Ja, dit is professor Helene Jansen van Vuren. Goeiemôre Helene. Goeiemôre. Nou Helene is nou die leserswenner van die Nuwe Jy Suid-Afrika. Sy was een van die 6 finaliste uit 2000 inskrywings. Sjoe. En sy self het 24 kg verloor in 4 maande. En dit is 48 ponde botter. Maar sedertdien het sy op haar eie nou weer verder gegaan en nog 10 kilo's en dis 34 kg wat sy verloor het en is 68 ponde botter. En as ons nou kyk na die 6 finaliste het 120 verloor in 4 maande. 120 kg. En dit is 2 van hierdie professors wat weg is in die vorm van vet. En ek dink is 2 Dawie Roods ook. Ja, nie na dese nie. Christo, wat maak hierdie 6 finaliste se gewigsverliesreis so uniek? Kyk, kom ek sê vir jou, nadat ons daai erkenning gekry het wêreldwyd en wêreldberoemd geraak het, oor dat ons diabetes in remissie gekry het, eerste in die wêreld en die vetsug wat bewys is in die kardiovaskulêre siektes. Nou as jy nou kyk na vetsug, diabetes, kardiovaskulêre siektes en hulle aanverwante siektes, dan is daar nou nie vir my 'n beter die aanverwante siektes. Daar's nie vir my 'n beter plek as hierdie platform om vir die mense die lewende wysheid. Daai was wetenskap, dit was kliniese studies. Ja. Hier kan die kyker dit in lewende, eerbare werklike getuienis hoor wat het gebeur. Absoluut. Dis hoekom ek hier is. Wonderlik. En Helene, eerstens baie geluk, want ek bedoel 2000 vrouens is 'n klomp. Vertel ons, hoekom het jy besluit om hierdie reis aan te pak en wat het dit vir jou gesondheid gedoen hier? Leon, dit is vir my 'n baie groot voorreg gewees om deel te kon wees van die program in die eerste plek. Ek het vir baie jare van die kantlyn af die voelgoed, nuwe jy, dames se transformasie dopgehou en ek het so gewens dit kon ek wees. En toe op 'n stadium toe sien ek al die goed wat opgaan, die verkeerde goed wat opgaan, kort nou drasties, die gewig het aanhou toeneem, hoe ouer ek geword het, cholesterol het toegeneem, suiker het toegeneem en ek het geweet dis tyd vir 'n drastiese verandering. En ek het besluit om in te skryf vir die 60 dae uitdaging wat die voorloper is van die Nuwe Jy program en ek het vir myself gesê as ek die voorreg het om gekies te word, sou ek voluit gaan want so geleentheid kom nie altyd verby nie. So, en hier sit jy vandag, fantasties, baie geluk. Hou net sommer vir ons daai sertifikaat dat die mense daarom net ook sien. Jy weet, dit is fantasties. Lesers keuse wenner in die Nuwe Jy kompetisie van 2025 en ek wil vir jou vra, Helene, wat is die rol wat CSN in hierdie merkwaardige reis van jou gespeel het? Leon, behalwe vir die ongelooflike gewigsverlies op 'n gesonde manier en sonder baie oefening, eintlik niks. Kan jy glo? Weer is nie reg om te sê, maar dit is so. En alles wat daarmee saamgegaan het, die cholesterol het afgegaan, suiker het afgegaan, energie het geweldig opgegaan. Ja. Die grootste ding wat ek vandag met julle wil deel is, my ma het ongelooflike artritis gehad vir baie jare.
En ek het gewrigspyne begin kry die laaste paar jaar en ek het gedink dis nou maar my lot. Ja. Want dis oor erflik, dit moet nou maar so bly en binne 2 weke op die CSN program was daai gewrigspyne weg. Ja. En ek kan vandag getuig, dit is nog steeds weg. Wonderlik. Christo, net kortliks, ons tyd is uit. Wat sê CSN se claim to fame? Wel, dit wat daar voor jou staan, ja. In 10 dae kan jy tot 10% van jou liggaamsmassa, tussen 5 en 10% van jou liggaamsmassa, sonder oefening, sonder honger te verloor. So daar's geen verskoning om nie die bikini, daar's nog genoeg tyd om teen Desember in die bikini te kom. Dit klink goed, ek koop sommer nou my bikini aan. Speedo dan nou daar. Dankie dat julle draai kom maak het vanoggend. Die man homself, Erik Venter, een van ons besige projekbestuurders. Goeiemôre. Môre, Leon. Waar gaan jy nou weer rondrits? Leon, seker die hoogtepunt van my jaar is in die begin van die jaar. Ja. En dan gaan ek na die tuinroete toe. Dis 'n lekker plek daai man. Ons gaan so 'n bietjie die hele tuinroete doen, maar veral fokus op die noordelike gedeeltes van die tuinroete. Jy weet die tuinroete begin maar daar in Plet, in Nysna se wêreld en Sedgefield se wêreld en die wildernis, daai wille plekke daar soos waar ek 'n bietjie gaan kyk. En dan kyk wat se besighede is daar so, hoekom gaan al ons kerkse mense so intoe. En enige besighede kan jy natuurlik kontak wat in daai area is. Enige besighede tot en met Stilbaai gaan ek kyk, maar veral vir 'n bietjie fokus op die noordelike gedeeltes. Lieflik. Ek vind dit gaan jou hardloop tekkies inpak. Tekkies is links voor, ja. Erik Venter, kontak hom gerus vir uitstekende televisieblootstelling net hier op Ontbytsake. My beurt om met André te gesels. En natuurlik André, dit is onvermydelik dat ek 'n bietjie oor Eskom moet gesels waar jy nou was. Maar eerste vraag, wie stel tegnies die hoof van Eskom aan? Is dit die president? Nee, destyds was dit die minister van openbare onderneminge wat die raad lei om 'n aanstelling te maak. En dit was destyds was dit nie Pravin Gordhan. Pravin Gordhan. Nou daai departement is nou ontbind. En Eskom resorteer nou onder die departement van energie en elektrisiteit. Nou, daar was baie gerugte in die markte gewees dat Pravin Gordhan het verskriklik ingemeng by die bestuur van hierdie staatsbeheerde instellings. Is dit waar? Kyk, hy het my gereeld laat die aand gekontak met voorstelle en vra.
En dan moet jy maar sê yes minister. Jy weet, dit is soos daai Britse TV-reeks waar jy net knik en jy sê yes minister en dan moet jy maar doen. So ja, hy was 'n baie aktivistiese minister en ek dink hy het trots gevoel daarop. En maar was dit inmenging of die verkeerde manier, was dit belangstelling geweest of so, of het hy jou probeer voorskryf? Nee, daar was een insident waar hy probeer het om voor 'n plaaslike regeringsverkiesing wou hy gehad het ons moet munisipale skuld op 'n manier anders hanteer wat waarskynlik die ANC sou bevoordeel. En toe het ek net vir hom gesê baie jammer, maar ons kan dit nie doen nie en hy het dit so aanvaar. So ek het nooit gevoel dat hy van my verwag om enigiets oneties te doen of teen my eie waardes nie. Gepraat van die munisipale skuld aan Eskom. Dit was so jare wat terug was dit so iets geweest soos 30 of 40 miljard, ek kan nou nie presies onthou nie. Dis op hierdie stadium so oor 100 miljard. Ja. Is dit seker een van die grootste uitdagings van Eskom op hierdie stadium? Dis 'n skrikwekkende uitdaging, want wat maak jy? Jy weet, jy kan nie die krag afsit nie, want die konstitusionele hof het Eskom verbied om dit te doen, want volgens die hof is elektrisiteit 'n mensereg. Ek is nie altyd so seker oor nie, maar jou belangrikste inkomstebeheermeganisme is tog om dienste weerhou. En as jy nie betaal vir jou munisipale rekening, dan sny die munisipaliteit jou rekening af. En daai roete is nie oop vir Eskom nie. So dit plaas Eskom in 'n ongelooflike moeilike posisie waar hoe samel jy die skuld in? Maar is dit nie ook so dat daar baie skuld aan Eskom se kant is nie? Byvoorbeeld, is daar nie te veel mense wat by Eskom werk nie? As ek dit nie mis het nie, die gemiddelde salaris vir 'n gemiddelde werker by Eskom is bykans R1 miljoen per jaar. Dis dan verskriklik baie geld. Ja, dis hier in die omgewing van R900,000 per jaar. So dit is 'n hoë salaris. Is daar ruimte binne Eskom om koste af te bring? Ja, beslis. Jy weet in die tyd wat ek daar was, het die hoeveelheid mense gedaal van hier in die 46,000 na omtrent 38,000 en dit het ons gedoen sonder afleggings. Dit was maar net natuurlik poste wat ons bevries het en mense wat van self die plek verlaat het. En ek dink dit het 'n bydrae gemaak, maar as jy die koste gaan modelleer en jy gaan kyk daarna, kan jy jouself nie ryk spaar nie. Ons moet ander maniere kry om elektrisiteit in Suid-Afrika op te wek, te versprei en te verkoop wat meer sinvol is en meer volhoubaar is. Ek en jy gaan nou verder gesels. Ons moet eers 'n vinnige draai by Corley maak, want ons magies moet natuurlik nou ook vol. Nou ek het dit reeds vroeër genoem, maar herhaal dit net gou weer vir jou. Jy kan die fillet vervang met enige ander vleis of 'n steak snit van jou keuse. Nou kom ons spring weg en begin sommer dadelik by die opdiening en soos jy nou gaan sien, dis baie eenvoudig, baie maklik. So heel eerste wat ek doen, ek sit sommer so 2 van hierdie fillet steaks bo op mekaar so skeef, net soos jy wil. En dan vat ek net van hierdie soetpatats en ek het hulle rou, die keer het ek hulle rou ingesit en hulle het heerlik sag gerooster in die oond. So hierdie sit jy nou net so mooi bo op en dan vat jy nou, kyk hoe mooi het my chimichurri sous uit en ek gooi so 'n bietjie van dit sommer so bo oor en langs die kant. En dan jy kan natuurlik, as jy nie seker is of gaan jou gaste daarvan hou nie, kan jy dit so in 'n bakkie ook aan die kant sit en dan net om 'n bietjie af te rond, sit ons so 'n bietjie kruieblare, mini kruieblare bo oor wat jou gaste net kan afhaal. My hande is nou plakkerig en ek hou daarvan om altyd 'n baie goeie kwaliteit olyfolie net so vir 'n ekstra bietjie afronding op die bord te sit. Nou dit is nou eenvoud op 'n bord, maar die smaak daarvan is dit wat jy gaan beïndruk. Soos altyd is die resep op ons webblad beskikbaar, so ook ons 25 jaar glans tydskrif wat jy daar gratis kan aflaai of natuurlik bestel. Ek gesels verder met Andre de Ruyter. Hierdie proses van die aansoek van die verhoging in elektrisiteitspryse. Nou dit is hoe ek dit nou verstaan, korrigeer my as ek dit verkeerd is. Julle bepaal nou wat is julle behoefte aan prysverhogings oor tyd en in die proses neem julle goed in ag soos byvoorbeeld vraag in die ekonomie, rentekoerse, verwagting van wisselkoerse, oliepryse en al daai dinge. Nou kom jy na NERSA toe, dis die reguleerder en sê vir NERSA ek wil X% verhoging gee. NERSA doen presies dieselfde oefening en hulle ken dan vir julle altyd minder toe
in die proses en dan word die proses weer 'n keer herhaal jaar na jaar. Nou is ek basies korrek en indien ek korrek is, moet ek vir jou sê hierdie hele proses is heeltemal verkeerd. Maar is ek korrek? So Dawie, hoe die proses werk en ek is nie meer deel van julle nie. So ek ja, ek verstaan. Ek verstaan. Maar hoe die proses werk, is 'n baie ingewikkelde formule en die formule is daarop gemik om die redelike koste van Eskom te reflekteer wat hy aangaan in die opwekking en verspreiding van elektrisiteit. Maar daar is altyd 'n dispuut tussen Eskom en NERSA oor wat daai redelike kostes is. Jy weet, is dit redelik om soos in die afgelope jaar 25 miljard rand se diesel te verbrand? Is dit redelik? Is dit redelik om 10% per jaar meer te betaal vir steenkool? En dan kom NERSA terug en sê maar hoorie, julle koste van kapitaal is negatief. Nou jy is 'n ekonoom, sal dalk vir my kan sê, maar ek het nog nooit in my lewe 'n negatiewe koste van kapitaal teëgekom nie, behalwe by 'n liefdadigheidsorganisasie. So die argumente raak absurd, want aan die een kant het NERSA die mandaat om lae-verhogings te bewerkstellig op 'n manier en hulle probeer die model druk totdat hy kreun en Eskom het natuurlik 'n insentief om te sê maar kom ons kom met elke argument wat ons kan. Om die pryse verder te verhoog. Presies, en op die einde dan sit jy nou maar met jy weet, kom ons kies 'n middeweg wat nog steeds ver bo inflasie is. Maar weet, maar nie Eskom of NERSA weet wat die regte prys moet wees, maar jy kan net die regte prys dis 'n vermorsing van geld en hulpbronne hier. Wel, die enigste meganisme wat werklik gaan werk is 'n mark. Is die mark. Die mark bepaal met vraag en aanbod wat die prys behoort te wees. En daarom, jy weet, in my tyd het ek die ontbondeling van Eskom baie hard gedruk, want as jy 'n vrye mark het in elektrisiteit en keuse kan uitoefen. Kyk wat het gebeur met selfone. Pryse daal. En dis 'n goeie ding, die verbruiker wen. Maar ek dink en jy het dit ook al self gesê, NERSA moet toegemaak word. Ek dink nie hulle het 'n bestaansreg nie. En dieselfde geld vir 'n klompie ander instellings soos die kompetisiekommissie so terloops ook. Maar hoekom werk Eskom nou ewe skielik? Of ten minste so lyk dit. Ja, ek dink daar's 'n klomp ingewikkelde faktore. Jy weet, eerstens het Kuiberg het 'n baie groot lewensverlengingsprojek ondergaan. Daai projek is nou grootendeels afgehandel, so 2 Kuiberg eenhede is nou terug en dit maak 'n baie groot verskil. 3 eenhede by Kusile wat opgehou werk het as gevolg van 'n operasionele probleem met 'n besoedelingsbeheerstelsel, die is teruggebring. Medupi eenheid 4 wat 'n reuse waterstofontploffing gehad het, hy is teruggebring. Kusile eenheid 5 en 6 is teruggebring. Maar die groot faktor wat mense nie in berekening bring nie, is die privaat sektor het in 18 maande 6.1 gigawatt se kapasiteit op dakke gesit. En daai maak 'n reuse verskil aan die hoeveelheid krag wat verbruik word. As dit bewolk is in Gauteng, kan jy maar kyk, dan gaan die dieselverbruik op. Ja, eintlik wat besig om te gebeur, ons is besig om 'n hele elektrisiteitsbedryf eintlik te privatiseer. Maar ek moet vir jou die vraag vra. Is dat ons weet daar's 2 ministers wat potensieel nogal naby aan, wel 3 ministers nogal naby aan Eskom was. Maar jy het hierdie bom laat bars met daai onderhoud wat jy gedoen het oor 'n korrupte minister. Gaan jy op 'n manier vir ons miskien net so 'n bietjie van 'n wenk kan gee wie dit moontlik kon gewees het? Ek het die name oorgedra aan die volke en hulle moet nou maar daarmee maak wat hulle wil. Ek is seker die ondersoek word gedoen na behore en mag geregtigheid geskied. Ek moet vir julle sê dat 'n minister kort voor daai bom gebars het of kort daarna het 'n minister of baie belangrike minister ewe skielik bedank. Ontbytsake word met trots gevlieg deur FlySafair. Besoek flysafair.co.za en gebruik hulle laagkoste soekfunksie vir die mees bekostigbare vlugte na al die groot stede in Suid-Afrika en verder. FlySafair, vir die liefde van vlieg. Ek gesels my laaste keer met ander en moet vir julle sê is vir my baie lekker gesprek. Jy het nou lank in die FSA gebly. Wat is 'n soort van die gevoel van die Amerikaners teenoor Suid-Afrika? My indruk is dat daar veral die afgelope jaar sommer ommekeer was in die verhouding tussen Suid-Afrika en die FSA. Kyk, daar was verlang onder demokratiese presidente Clinton, Obama en Biden
was daar 'n groot loyaliteit teenoor die ANC. Jy weet, daar was struggle loyaliteite in die einde van apartheid en al daai goed. Nou is dit met wie staan Suid-Afrika? Staan hy saam met China en Rusland of staan hy saam met Amerika? Staan hy saam met Iran of staan hy saam met Amerika? En die renons wat opbou in Amerika teen Suid-Afrika, veral oor ons buitelandse beleid, is ongelooflik. In Washington, en dit is links en regs, dit is nie net die Republikeine wat so voel nie, die Demokrate ook, sê maar ons kan dit nie meer aanvaar nie. So ons teken die heeltyd doele in ons eie doel ook aan met hoe ons buitelandse beleid uitoefen. Maar dit teken nie net buitelandse beleid nie. Ek dink byvoorbeeld die swart ekonomiese bemagtiging, die wyse waar dit toegepas word in Suid-Afrika. En ek vermoed die tyd terwyl jy by Eskom ook was. Dit is seker ook 'n groot probleem vir die Amerikaners. Absoluut. Jy weet, eerstens dink ek dat rasgebaseerde beleid is 'n reuse struikelblok vir buitelandse belegging. En as jy nou kyk, wat het ons nodig om die ekonomie aan die groei te kry? Wat het ons nodig om werk te skep? Dis belegging en daai geld moet hoofsaaklik uit die buiteland kom. Maar dit is asof die regering daarop aandring om die een struikelblok na die ander in die weg te plaas van inkomende belegging. En die ouens is nie baie geduldig nie. Hulle het baie opsies. So hulle vat hulle geld en gaan belê dit op 'n ander plek. Jy weet, jy het 5 of 10 minute kans om jou storie te vertel, en as daai storie nie oortuigend is nie, baie dankie, ek kies 'n ander lot. Maar dit klink vir my, en ek stem heeltemal daarmee saam, dat die probleem in Suid-Afrika is nie ekonomies, is meer polities. En dit lyk vir my daar is 'n winde van verandering, politieke winde van verandering in Suid-Afrika is besig om plaas te vind. Ek is op 'n manier versigtig optimisties oor Suid-Afrika se politieke veranderings en gevolglik dan ons ekonomiese veranderings ook. Jy het nou 'n klomp probleme uitgewys en ek dink is heeltemal geldig, maar daar is tog hoop, nie waar nie? Wel, as daar nie hoop was nie, was ek nie hier nie. Jy weet, ek glo regtig daar is 'n toekoms. Ek dink wat ons nodig het is dat meer mense moet begin opstaan en hulle stemme dik maak. Jy weet, om net 'n lae profiel te handhaaf en te probeer funksioneer onder die radar, soos wat baie van die groot besigheidsorganisasies doen. Ek dink dis tyd dat sakeleiers veral ook opstaan en sê wat hulle sê. En organisasies soos Sakeliga byvoorbeeld doen skitterende werk, uitstekende werk. Ek weet daar is baie leiers oor die politieke spektrum, sakeleiers spesifiek. Rob Hershoff dink ek aan byvoorbeeld, ek weet onlangs dat Hendrik de Tooy van 91 het hy ook redelik krities gewees. Jouself wat in die openbaar nou hierdie opmerkings maak en so. Maar hoekom is besigheid nie meer krities teenoor die regering nie? Hoekom is dit so half asof besigheid nog steeds ten spyte van die volume wat bietjie toegeneem het, is nog steeds relatief stil? Kyk, die regering het natuurlik 'n reuse hefboom in terme van regulatoriese diskresie. Jy weet, jare gelede het Pieter Cox by Sasol baie opdraande gekry en hy is die voorsitterskap van Sasol ontsê omdat hy durwaag het om in regulatoriese dokument te sê dat swart ekonomiese bemagtiging is 'n risiko. So ek dink daai insidente waar die regering uitermate hard opgetree teen besigheidsleiers wat enigstens verskil van beleid, het gemaak dat mense sê, kyk, as ek 'n mynbou lisensie wil hê, as ek 'n waterlisensie wil hê, as ek 'n kontrak by die regering wil hê, dan beter ek nou in my spoor trap, of anders is daar moeilikheid vir my. So ek dink daai amper, jy weet, 'n vreesfaktor het definitief 'n rol gespeel. Ander, ek moet vir jou sê nou, laat ek het nou jou dopgehou. Eskom is nou baie belangrik vir die land om verskeie redes van enige ekonomie wat 'n land se ekonomie soos Suid-Afrika wil ontleed, moet baie aandag gee aan Eskom en wat daar nie gebeur is en ook 'n klomp ander goeders in die ekonomie. En ek dink jy het werklik waar 'n baie moeilike job aangevat en namens Suid-Afrika wil ek vir jou sê baie dankie vir wat jy daar gedoen het. Jy het werklik die grondslag gelê vir Eskom wat vandag heel wat beter werk as in die verlede, maar ek dink daar's nog verskriklik baie werk. So baie dankie daarvoor. Baie dankie. En dit is baie lekker om jou vanoggend met jou te gesels. Net jammer die tyd haal mense elke keer in. Groot plesier. Dis 'n wonderlike gesprek vir my. Moet ek vir julle sê. Dis die lekker deel van ontbytsake, dat mense ontmoet mense soos Andre de Ruyter. Ek staan alleen in die donker wêreld. So alleen, met twee geskeer. Ek kry net seer. En ek staan na jou voet toe raak. En my hart kan my nie keer nie. Oh, ek het geen beheer nie. En is jy wat ek onthou. Jy's die bloed hier in my are.
En hier is sy, die pragtige, stylvolle Marley van der Merwe of Dr. Ella, baie welkom weer. Ek is mal oor jou hare. Dankie, ek love dit ook. Ek voel soos 'n nuwe mens. Ja, maar jy lyk soos 'n nuwe mens, want jy nou die dag nog lang hare gehad. Ek het jou hier iewers in die gange gesien en toe ek weer my oë uitvee, toe jy hierdie kort kapsel. Is dit iets wat jy maklik doen om so van voorkoms te verander? Ja, ek dink dit is seker miskien een van die redes hoekom ek acting ook gaan doen het, is dis vir my lekker om weet gereelde gedaante verwisseling te ondergaan en verskillende karakters te speel en myself in hulle skoene te sit. So om dit met my hare te doen is vir my baie lekker. Maar jy is nie bang vir dramatiese transformasies nie. Want 'n paar jaar gelede het jy omtrent soos 'n superatleet gelyk vir een van die flieks se was 'n ander mens. Ander mens wat jy gedoen het. Dit was net spiere waar jy gekyk het. Ja, so is dit iets wat is jy doen maar wat die rol van jou verwag. Ja, ek maar net jou toewyding en jou dissipline. Ja, dit is vir my baie opwindend om te gaan oor vir die volgende 6 of 8 maande of 8 weke moet ek myself heeltemal verloor in hierdie karakter en ek sal altyd alles doen wat ek kan doen dat wanneer ek op stel stap dat ek myself glo dat dit is wie ek is en dit myself so in hulle skoene te sit. So is vir my belangrik. En wanneer het hierdie belangstelling in die vermaaklikheidsbedryf begin? Ek weet daai Palleborwa, jy praat baie oor die stofstrate en oor jou kaalvoet daar, maar hoe in daai omgewing het die lig aangegaan dat jy eendag op die verhoog wil wees? Ek kan dit amper nie eens pinpoint nie. Ek weet net van kleins af het my ma 'n probleem gehad dat ek op die verhoog gaan terwyl iemand anders besig is om te perform of net van kleins af die hoogtepunt van kleuterskool was my konserte aan die einde van die jaar. My eerste Barbie was 'n ballroom Barbie. Dit was net altyd, ek wou dit net altyd doen, is 'n given gewees. En gelukkig het ek ouers gehad wat dit raak gesien het en my aan baie goed blootgestel het. Ek wil jou vra daaroor want hulle was nie aanvanklik so geneem met die idee dat jy 'n aktrise sou word nie. Wat sê hulle vandag? Van ons praat nou van 'n paar Naledi toekennings en SAFTA toekennings later. Wat sê hulle vandag oor hulle dogter? Ek dink hulle worry maar nog steeds. Ek dink regtig my ouers het met die beste bedoelings vir my as dogtertjie, alle dogtertjies ballet, almal doen klavier, jy weet dis hulle ding. So hulle het half gedink laat ons weet daai tipe goed aan blootstel, maar op 'n stadium gaan sy 'n regte karier kies. En ek dink hulle worry my altyd oor dit, maar ek dink daarom hulle het ook oor die jare gesien dat as ek nie in die performing wêreld is nie, is daar soos 'n lig wat afgaan in my, iets wat dof word en dit gee my regtig lewe en ek glo ek is gemaak daarvoor en hulle het dit daarom ook al besef. Ja. Daai eerste groot rol of wat beskou jy as jou eerste groot rol? Ek het nou aan 'n paar gedink soos Liefling en die CP optredes of verskynings wat jy al gehad het. Maar wat was vir jou die groot rol wat jy gevoel het nou is ek in die vermaaklikheidsbedryf? Ek voel nog steeds elke dag, what am I doing? So ek dink nie vir my is om te sê nou het ek dit gemaak of nou is ek in die bedryf is 'n relevante idee vir my nie. Maar ek kan sê dat is baie weird, maar High School Musical. Nee. Toe ek Sharpay Evans gespeel het, daai feks wat snaaks was, wat moes comedy timing hê en baie hoog sing en so, voel ek het regtig die pad vorentoe oopgemaak vir goed soos Liefling, want Liefling was baie dieselfde as dit, die rol wat ek daarin gespeel het, en ek voel Liefling het my loopbaan handomkeer verander. Ja. Toe ek van stage af film toe gaan en Paul Creer my daai kans gee. Ons gaan nou verder gesels oor jou ander reis, die sepies, maar ons gaan gou net inloer by Corlie. Die Stellenbosch 1679 Bushwine Chenin Blanc is onlangs by die Global Wine Masters kompetisie in Engeland as een van die top Chenin Blanc wyne in die wêreld aangewys. Heerlik, vrugtig, vars. Nou ek het al voorheen 'n resep van 'n romerige mosselpot gedeel, maar vandag se resep het Koelenhof self vir my gestuur en ek bedien dit saam met 'n heerlike Chenin Blanc van hulle. Nou die mosselpot met 'n bobotie kinkel is ook 'n eerste vir my, maar ek het dit het eintlik my aangenaam verras. Nou die metode en maak daarvan is ook baie maklik en eenvoudig. Ons spring heel eers weg en my voorstel is dat jy eers met die sous begin en dit apart maak en dan stoom jy ook die mossels apart
En dan net voor opdiening voeg jy die sous en die mossels dan nou saam. Maar later meer daaroor. Nou jy begin heel eerste met jou mossels in 'n pot met 'n bietjie soutwater. Nou jy sit dan nou net die deksel op. Ek het dit al hier begin doen en dit stoom binne minute gaar. Dan later gooi jy nou natuurlik net die water af. Dan begin ons met die sous. Nou ek het al reeds ook hierso in die pan die opgekapte eie en dan die botter en dit het ek net nou so bietjie begin braai dat dit net so lekker glansend is. En dan wat jy dan nou doen en hierdie ek het 'n lekker resep vir julle geskryf of die resep sal jy presies sien die hoeveelhede, maar onthou hierdie is maar volgens voorkeur. So as jy baie knoffel wil hê, dan gooi jy baie knoffel in. As jy minder knoffel wil hê, dan gooi jy nou maar minder in. Hierdie is vars gemmer wat ek nou hier insit en dis maar daai lekker smaak kombinasie. En dit kan jy nou net so my plaat het nou hier afgegaan. Kom net weer aansit. So hierdie meng jy dan nou so lekker en laat hy so 'n bietjie braai en dan soos ek reeds genoem het, die botter gee daai heerlike geure. My plaat het nou afgegaan, maar dit gaan nou weer regkom. Dan vir die speserye hou ek van hierdie daai knor bobotie pakkie speserye want die smake en die geure en alles is eintlik klaar nou gemeng. So dan maak dit sommer net baie maklik vir jou. So ons hier vir my hoeveelheid mossels het ek so 2-3 van hierdie eetlepels nodig. En dit gooi jy dan nou net so in en dan meng jy dit en daai smake saam met die botter en die hitte stel nou lekker vry. En dan wat ek gaan doen is ek gaan hierdie lekker vol room hier ingooi. Julle dis baie. Ons kyk nie na kalorieë nie. En dan gaan jy dit nou net lekker meng. Nou die mossels behoort nou gaar te wees. So al wat jy gaan doen is jy gaan die water afgooi en sodra die sous bietjie gekook het en verdik het, dis wat nou gaan gebeur. Dit neem so 8 tot 10 minute, is dit reg en voeg jy dan nou net die mossels later daarbey. Nou as ek terug is, wys ek jou hoe doen ons daardie stappe. Ons gas is Marley van der Merwe en sy lyk dalk baie stylvol en prim, maar sy is 'n groot grapjie as ek dit nou agtergekom. Marley, ons het nou gepraat oor musiek, blyspele in teater en flieks waarna jy gespeel het, maar jy sê sepies is jou huis. Hoekom? Ek geniet dit, ek dink vir die lewensfase waar ek is, waar ek 2 jong kinders het en die geskenk om te kan opstaan in die oggend saam met hulle baie te soen vir skool en werk toe te kan kom en dit is vir my om die draai en te weet ek is 'n paar minute weg van hulle sou hulle my nodig hê. En ook die feit dat ek naweke af het. Sulke goed is vir my wonderlik. Familietyd is vir jou belangrik, nee? Baie belangrik. Ja. En dan ek hou van 'n sepie vir baie redes. Dit is vir my baie uitdagend elke dag. Dit is elke dag kan jy aan jou skill werk. Ek voel akteurs kan kies, gaan jy net onder die radar gaan en deur die dag kom of gaan jy kyk of jy elke dag beter kan raak en jy kry elke dag 'n nuwe kans. Iemand het op Facebook gevra, sê Marley moet vir ons vertel hoe lyk 'n tipiese dag, maar ek weet, is daar 'n ding soos 'n tipiese dag vir 'n ma? Ek dink nie daar's regtig 'n tipiese dag nie, maar daar is die tipiese goed wat elke dag gebeur. En dit is dat jou kind vir jou 5 minute voor skool sê daar's 'n taak wat hulle moes gedoen het of sulke goed. Klink baie bekend. Ja. Maar ja, ek dink elke dag is anders en dis wat dit so 'n bietjie challenging maak, maar dis definitief beter in hierdie wêreld as om te gaan films doen of series en so. En die tipiese ding is om elke dag my kinders te mis terwyl ek hier buite sit voor ek ingaan en myself te forceer om dit alles daar buite in die green room te los en in te gaan en iets of iemand anders te word. En ja, maar uit te kom en te spaak en sê, papa, ek gaan nie betyds wees nie, jy moet 'n plan maak, jy moet hulle optel of wat ook al. Ja. Dis maar deel van die lewe. Jy is baie openlik oor jou geloof en hoe sterk jou geloofsoortuigings is. Was daar al 'n oomblik vir jou in hierdie vermaaklikheidsbedryf waar 'n rol of iets wat jy moes doen vir 'n rol gebots het met daai oortuigings? Daar's rolle wat ek al nie aanvaar het nie oor dat ek voel hierdie is vir my 'n no-go. Ek wil nie so intoe gaan nie. Ek voel wel dis baie belangrik. Ek is nie ongemaklik met donker karakters speel nie. Ek is nie ongemaklik om dit ordentlik te doen en met oorgawe nie. En my rede daarvoor is, ek meen selfs in die Bybel word daar oor die duiwel gepraat en dit word nie uitgeblank nie. We have to talk about the darkness en ek kan nie 'n rol gaan speel en myself edit en minder wees as wat hulle van die karakters soek nie. Dit is vir my so vrymakend om so intoe te gaan en hopelik iets te kan
portray. Met integriteit na ja, met integriteit oor te bring. Laaste vraag, weet die kinders nou al mamma is famous? Want ek weet op 'n stadium wou jy glad nie hê dat hulle moet televisie kyk nie. Ag ja, hulle weet hulle mos op TV. Ek dink nie hulle verstaan fame nie en ek dink omdat hulle self saam met dit groot word, is dit so okay, wel ek meen weet iemand anders op 'n werk in 'n apteek of so aan die einde van die dag moet jy nog steeds kom optel of jy moet kos maak en jy bly maar net 'n ma. Jy Ja, bly maar net 'n ma. ek bly maar net 'n ma, ja. Ek het heerlik met jou gekuier. Dankie. Jou en Dawie gaan ook later 'n beer kry. Dit begin voor dagbreek. Dit verg toewyding, die bereidwilligheid om die ure in te sit. Vroeë oggende en laat nagte om dit weer en weer en weer te doen. Maar wanneer die kritieke oomblikke aanbreek en hulle sal, gaan jy 'n span nodig hê. Vir my is daai span Pollen Finance. Ek en 'n paar spanlede het onlangs Mauritius besoek en ons kon nie glo hoeveel dit het om te bied nie. Mense dink jy kan nou net swem en snorkel en rond lê en so aan, maar nee, daar's soveel meer. Iemand van Mauritius Toerisme het ons rondgevat en ons wys julle nou hoe mooi dit is. Mauritius is die Indiese Oseaan se top avontuurtoerisme bestemming. Daar is soveel dinge om te doen, maar is ook kalmerend en eufories. Dis 'n plek met 'n heerlike warm tropiese klimaat dwars deur die jaar, die spreekwoordelike eilandparadys. Mauritius is groot genoeg vir buitengewone avonture en klein genoeg om alles in een vakansie te doen. Stap deur nasionale parke met 'n plaaslike gids, klim berge, proe eksotiese kos of kom ontspan net en breek weg van enige gejaag. Dis 'n diverse en inklusiewe eiland, die perfekte bestemming vir betekenisvolle ervarings. Hulle is gereed om jou hartlik te verwelkom en jou te wys hoekom die lewe in Mauritius so spesiaal is. Besoek gerus die pragtige Chamarel waterval, die Seven Coloured Earth geologiese park of Marburg, 'n kusdorpie in die Grand Port distrik van Mauritius, bekend vir sy historiese betekenis en lewendige plaaslike kultuur. Kuier by die teeplantasies en suikerrietlande en val in by die Chamarel Rum Distillery waar suikerriet in rum omgesit word. Mauritius, jou bekostigbare eilandparadys. World Leisure Holidays bied onvergeetlike vakansiewegbreuke. Een van hulle vlagskipoorde is Anantara Eco Mauritius, geleë in die suidooste van die eiland, begrens deur 'n beskermde marinepark en inheemse kuswoud, 'n vreedsame en minder ontwikkelde omgewing. Hulle kombineer dit met meesleurende ervarings soos die Be Well program, Spice Spoon en volhoubare koraalboerdery aktiwiteite, dinge wat jou betekenisvol met hierdie tropiese paradys sal verbind. Kom verdiep jouself in welstand en avontuur aan die rand van Le Chaland strand. Anantara Eco Mauritius Resort en Villas verbind jou met tradisionele Mauritius kultuur, tesame met die skouspelagtige omliggende landskappe. Verken die natuur vanuit jou rustige tropiese bestemming en ontdek unieke ervarings op land en see, van 'n natuurstaproete in die nabygeleë woud tot snorkel in die ongerepte blou waters van die marinepark. Die oord bied 171 kamers, suites en villas om van te kies. Kom en skuil midde 'n tropiese flora langs die sagte sand van die strand. Kies jou perfekte plek om die skoonheid van hierdie tropiese paradys langs die warm blou waters van die Indiese Oseaan te geniet. Daar is ook die keuse van 2 slaapkamer en 4 slaapkamer swembadvillas om sommer almal saam te bring vir 'n onvergeetlike Mauritius vakansie. Kinders is welkom en hulle bied ook troues aan langs die Indiese Oseaan, so kom sê ja in 'n tropiese paradys. Hou jou onvergeetlike viering op die sagte sand van Anantara Eco Mauritius. Kies jou perfekte dag in hierdie ideale ligging. Turkoois water, wit sand, welige groen en 'n ontploffing van lewendige natuurlike kleure is alles deel van hierdie buitengewone ongerepte eiland-oase. Ja, kyk, iemand moet dit doen, hè. Ons is omtrent bederf tydens ons besoek om nie eers te praat van al die lekker etes nie. Ons het 'n paar kilogram swaarder teruggekom. Ons kyk nou na wat die hotel alles bied. Kom ons verken die World Leisure Holidays wegbreek na Anantara Eco Mauritius verder. Die luxe strandfront wegbreek
wat autentieke Mauritius kultuur met welstand, kookkuns en natuuruitstappies kombineer. Anantara is bekend vir fynproewerskos. Hier ontdek jy eklektiese geure wat met styl bedien word. Asemrowende kusuitsigte bied 'n aanloklike agtergrond vir kleurvolle kookkuns met 'n verskeidenheid invloede. Verken Indiese, Chinese, Franse en Kreoolse disse of vier die plaaslike erfenis met autentieke resepte. Stel jou eie voortreffelike eetervaring op saam met hulle by die Horizon restaurant wat van eksotiese tot verhewe disse bevat. Die Sea Fire Salt restaurant sal jou bederf met sagte, gebraaide en vars seekos en ander disse. Zenway bied 'n smaakvolle reis deur Asië. Saffron is waar herinneringe met Indiese kos geskep word. Karaoke is 'n strandkafee met 'n eilandatmosfeer om te geniet. Of bespreek 'n uitsoekete vir romanse buite op die ongerepte strand. En moenie die 1884 wynkelder en privaat eetkamer vergeet nie. 'n Moed om te besoek vir wynliefhebbers. Spice Spoon is hulle kookklas konsep. Is nog 'n belangrike hoogtepunt. Gaste kan plaaslike bestanddele verken en leer om autentieke Mauritius geregte voor te berei. Dis 'n uitstekende visuele en interaktiewe ervaring. Dan kan jy opkikker by Anantara Spa en verfris met tradisionele masserings en inheemse behandelings. Ervaar 'n salige balans terwyl die rustigheid van jou tuin se wegkruipplek natuurlik saamsmelt met antieke Thai tegnieke en Mauritiaanse filosofieë. By Anantara kan jy jouself verloor in 'n tydlose reis na welstand vir liggaam en siel. Kom deel in World Leisure Holidays se wegbreek na Anantara Eco Mauritius en ervaar die ongerepte strand en hoe jy weer nader aan die natuur kan kom. Dis slegs 10 minute van die lughawe af met bekostigbare en ruim kontemporêre akkommodasie vol plaaslike aksente. Kies jou omgewing van 'n rustige tuinwegkruipplek tot 'n uitsig oor die Indiese Oseaan. Beplan vooruit vir uitsonderlike besparings. Bespreek nou by wlh.co.za. Ontbytsake projekbestuurder Erik Venter doen 'n sakefokus langs die pragtige tuinroete in die Suid-Kaap. Soos jy bevoorreg is om daar 'n besigheid te bedryf, skakel vir Erik en neem deel vir 'n uitstekende bemarkingsgeleentheid. Dit word uitgesaai op 7 Maart 2026. Nou ek weet baie mense hou nie van bobotie oor die rosientjies daarin nie. So as jy nie 'n rosientjie liefhebber is nie, laat hierdie stap asseblief uit. Nou die bobotie spesery geure is wel 'n treffer in hierdie sous. Nou om die rosientjies so effe sag te kry, het ek net 'n bietjie kookwater daaroor gegooi, dit vir so 'n paar minute geweek en dan gooi jy dit nou net weer uit. Maar jy gooi dit ook nie binne in die sous nie, dis net vir garnering. Al wat dan oorbly is om alles dan nou natuurlik bymekaar te sit en dit goed te meng. Nou ek hou nogal van die kleur van die sous as jy nou hierso kyk, dit het lekker dik ook geword en dit is nie so bleek wit kleur nie en dit komplementeer die mossels in terme van smake. Nou ek gaan begin deur die mossels in die pan terug te plaas en dan roer jy dit nou net so versigtig sodat die mossels nou nie breek of uit hulle doppe uit laat val nie en dan maak jy nou net seker dit is reg deur warm. So ek gaan so gou 'n paar skep. Ek sal dit nou ek is altyd so versigtig om hier voor julle die pot so te tiep. Dan val die hele pot uitmekaar uit of. So al wat jy nou doen is dit en dan kyk ek gaan hom so oplig dat jy kan sien hoe lekker dik is die sous en dan al wat jy nou doen, daar's nou nog mossels, so dit lyk nou na 'n bietjie te veel sous, maar dan kan jy hom nou net so lekker deurmeng. En dan vir die garnering sit jy dan nou net diep gebraaide kraakeie. Ek het hierso begin, gaan nou vir julle wys, die rosientjies en die korianderblare. En net vir ekstra lekkerte kan jy natuurlik ook 'n geroosterde ciabatta broodjie bysit of selfs skerwe gebakte filo
deeg. Nou kom ek wys gou vir julle, so jy vat net 'n bietjie diep olie en dan sit jy net hierdie eie hier in. En hulle gaan nou lekker braai. Jy kan hulle op so medium temperatuur sit en dan lyk hulle nou natuurlik so. Ek gesels verder met die vroulike weergawe van Colonel Sanders. Dit is 'n grappie en ek gaan hom nie weer maak nie. Marley, jy het nou gepraat van nare rolle. Marissa in Binnelanders en Christine getroud met rugby, maar jy's ook oulik en jy doen musiek bly spele. Byvoorbeeld, jy het nou gesê Liefling was so half jou waterskeidingsoomblik, nie waar nie? Ja, op TV. En Rocky Horror Show, dit was seker 'n gedoente geweest het vir jou. Ja, dit was nogals interessant. Dit was my laaste internasionale een wat ek gedoen het. En ek het 2 rolle gespeel. So ek het die Asherette gespeel en dan Magenta. Ja, so die 2 is baie uiteenlopend en om dit elke aand te doen was nogals 'n... En dan was Lisa se klavier. Yes, hoe was dit? Die ervaring. Dit was so lekker geweest. Ek meen is my doodse vrees en my grootste droom om myself te begelei op 'n groot verhoog op 'n grand piano. Sure. Terwyl ek sing. En dit was baie stresvol, maar dit was 'n amazing ondervinding geweest. Speel jy nog ander instrumente ook? Nee, klavier. Nie dat ek nou wil jy moet nog. Ja, nee, jy het nou klavier is goed genoeg. Dit is goed genoeg. Nee, dit is maar basically klavier, ja. En dan solo musiekloopbaan. Gaan ons 'n bietjie ding wat ek het voeltjies oor fluit in die gange. Dat daar dalk 'n goedjies op pad is. Ja. Wat ons kan hoor. Ja, ek is baie opgewonde daaroor. Hierdie maand gaan my songs in produksie. So ek is baie opgewonde daaroor. Ja. Gaan jy in die studio dis hierdie maand in? So wanneer verwag ons ietsie of is eers later die jaar? Nee, ek weet nie hoe lank dit gaan vat nie. Ek dink ons gaan dit net maar vat soos dit kom, maar ek gaan hulle een vir een vrystel, so dis nie in 'n album formaat nie. Dit maak meer sin deesdae, nee. Ja. En ek is baie opgewonde daaroor. Skryf jy self? Ja, ek skryf self. Waaroor as jy nou so gaan sit en 'n pennevruggie neersit en toon set, waaroor skryf jy? Ek probeer om nie oor liefde te skryf nie. Dis 'n goeie idee. Ja, en as dit nou maar so nou en dan gebeur, as ek iewers ietsie hoor wat vir my baie romanties klink, dan gaan ek nou maar so intoe. Ja. Maar
So ek is amper vir 20 jaar getroud. So Daar's baie om te sê, baie om te sê. Ja, mooi en baie om te sê en as ek dan daaroor skryf, wil ek 'n interessante take daarop hê. So ja. Is om musiek te maak wat daar's 'n in die kreatiewe, kom ons noem dit maar oorkoepelend die vermaaklikheidsbedryf. Ek bedoel daar's soveel aspekte daarvan en mense is so besig met klomp goeters en akteurs, ek weet julle werk ook maar bietjie harderig en so aan. Is dit iets wat jy wil daar buite gaan sit, gaan ons jou op 'n verhoog sien ergens op 'n fees? Hoe wil jy hierdie ding aanpak? Wel, dit is 'n onafhanklike projek. So en wat ek op hierdie stadium doen is om te kyk waar ek gaan aarde raak slaan. En om dit van daar af te vat, ek as 'n performer, as 'n kunstenaar, glo ek is die beste weergawe van myself wanneer ek op 'n verhoog is. Wow. So ek is baie opgewonde en dit is waarna ek mik. En wat se verhoog dit is op hierdie stadium is oop. Die wêreld is jou verhoog. Ja. Ja, ons sien baie uit daarna, maar dankie dat jy vanoggend by ons kuier. Ek los jou in die bekwame hande van die heer Dawie Rood. Shader Africa. You sure you are welcome here? Yeah, sure, Jan. You sure it's going to line up? Yeah, duh. But why don't we just gotta stop building this bridge in the middle of Cape Town? That'd be silly. Enlargement. Yeah. Sure? I'm sure. I am sure. Are you sure this baloney is safe? Yes, I'm sure. What? This thing? Look at this thing. It's presidential. Sure. I am sure. Sure. Sure? Sure. Sure? No. I am sure. I'm sure. Don't just be sure. Be sure. King Price in Sure. Insurance you can be sure about. Long time no see, sis. Welkom op my flat. Is niks fancy nie, maar dis heerlik stil hier. Niemand gaan ons pla nie. Ek beloof. Hoe wees rustig. Teken in elk geval niks doen nie. Ek het jou met rakiuranium ingespuit. Selfde dosis as vir 'n teaterpasiënt. Jou spiere gaan nie nou vir jou luister nie. Oor die suurstof is net vir ingeval. Ken ek my storie of ken ek my storie? Teken in elk geval nie praat nie, al wil jy. Teken ook nie beweeg nie, al wil jy. Dis tyd dat jy vir jou lieflingssuster luister. Okay? En dis die tweelinge in Binnelanders. My beurt om met jou te gesels. Ek kan jy onthou jare terug was daar 'n fliek, My broer se bril. Nee. Donkie jare terug. Ek weet nie. Dit was ook oor 'n tweelingstorie. Maar is dit? Ja. Hoe het hierdie ding gewerk? Ek meen, jy is op twee plekke gelyk. Hoe is dit moontlik? Ja, dit was 'n baie tegniese ding geweest. So, hoe dit maar gewerk het is nommer 1. Ek moes die hele skrip leer, al die woorde. Dit is jy moet seker dubbel leer. Ja, so ek onthou daar was een dag wat ek 11 scenes geskiet het. So as ek altyd doen het ek 22 keer in die ateljee ingestap. Nee, maar wag, nou het jy my heeltemal die mekaar. Verduidelik eers vir my. So, praat jy en jy praat in een skoot. So daar's verskillende tegniese aspekte aan dit, maar die nommer 1 is daar was 'n obviously hulle het die tegniek gebruik split screen. Wat beteken opstel is daar 'n lyn wat ek nie mag kruis wanneer ek die een karakter speel nie. En dan het ek die amazing Zetske van Pletsen gehad wat my body double gespeel het. Ek sal my wat verbeel. En sy was my eyeline en sy het vir my gevoer met die lines alles. So sy het nogal 'n moeilike job gehad, baie ondankbare een want sy het nooit geëer nie. Maar so ek het die een kant gespeel. Ek speel die mean sissy en sy is aan hierdie kant, sy gee my eyeline en dan sê hulle Wat 'n eyeline? So sy gee vir my waar ek kan kyk en sy lyk bang, sy lyk bang of mean, wat ook al wie ook al sy speel. Doen dit weer. En dan hardloop ek uit en dan gesit hulle vir my musie op en dan kom ek terug en dan sê ek die ander persoon reset en dan dis 'n hot set. So niemand mag vat aan enige iets nie en dit is hoe dit gegaan het vir wat 6-8 weke, hoe lank ook al die storielyn was. Dit was baie tegnies geweest. Is dit so jy sê dis baie tegnies. Dis tegnies in die sin van dis nie nuwe tegnologie nie.
dit is net goeie kamerawerk, neem ek net maar aan. Ek dink dat dit was nuwe tegnologie. In Suid-Afrika is dit die eerste keer wat hulle in 'n sepie daai tegnologie gebruik het. En natuurlik wat amazing was, in die proses het die editors nog tegnologie bygebring wat die proses nog net meer geloofwaardig gemaak het. Ja, wat ons is, ek onthou net die een waar Marissa so vir Ella loer van ekstra af en is my gesig wat uitkom en ek weet daai was Etske en ons is net, kan nie glo wat ons sien nie. So dit was baie exciting om te skiet. Watter een van die twee rolle was jou gunsteling? Marissa, is jy maar so 'n bietjie van 'n ek love dit om die donker karakter, 'n baddie. Ja, ek love dit om die donker karakters te speel. Ag, is ook net baie makliker om iewers te gaan wie jy nie is nie. Staaf te grappig. Want ek is so nice en dit is ja. Maar jy het dan 'n safta gewen daarvoor, ek meen dit sê vir jou baie, né? Ja, ongelooflik en om net om die persoon te wees wat in die eerste plek vertrou is om 'n rol te speel en weet toe word dit raak gesien. So dit is amazing. Jy het laasweek hoe lank terug was jy hier gewees met Bytsaak? Donkie jare. Ja. Donkie jare. Ja, jy het nie 'n dag ouer geword nie. Ag, dankie. Kyk, ek trou weer rooi. Kan sien, jy het weer 'n keer 'n bakkie hy pakkie van jou. Oor hierdie pakkie het hy storie. Toe daarin het jy nou 'n klomp gevegstonele in goeters gehad. Ja. Toe het jy nou so hoog geskop en so, kan jy dit nog doen? Ek dink ek kan dit nog doen. Ek doen standtraining. Dit is deel van my weeklikse routine. Ja. Standtraining. Ja, so ek leer om van geboue af te spring en te skop en intussen het ek baie boksklasse gehad. Dit is deel van 'n fase van my lewe. As ek nie so besig was nie, sou ek dit nog steeds gedoen het. Ek wil daaroor vra. Ja. Meer. Maar wag net 'n bietjie, hoor. Die Stellenbosch 1679 Bushwine Chenin Blanc is onlangs by die Global Wine Masters kompetisie in Engeland as een van die top Chenin Blanc wyne in die wêreld aangewys. Heerlik, vrugtig, vars. Die mense drommie om my kospot. Nou al staan gereed en al wat oorbly is om op te dien. Jy gebruik natuurlik 'n mooi bakkie of 'n bord en 'n bakkie is dalk 'n beter opsie want dis vir die sous en as jy dit vir 'n hele tafel of 'n hele gesin wil bedien, kan jy dit ook net in 'n groot mooi plat bak of 'n bord skep. En presies dieselfde opdiening doen as wat ek nou gaan doen. So ek het al begin met een. So dis wat ek vroeër gesê het, die geheim is om dan nou net voor opdiening die mossels by die sous te sit. Myne het nou al so 'n paar minute gestaan, dan word jou sous bietjie dik, maar dan kan jy altyd net nog 'n bietjie room bygooi. So ek gaan nou so lekker groot skep vat. En dan skep jy nou net so in en kyk, jy sien nou nie regtig die mossel nie, daar sien jy 'n mosseltjie, maar dis mos nou die plan. Ons wil mos nou hier 'n sous oor die mossel hê. So al wat jy nou doen, ons skep hom so en dan gebruik jy nou van hierdie vars korianderblare en jy sit dit bo-op en dan ek gaan nou nie op Leon se nie, hy hou nie van 'n rosientjie in sy kos nie. Maar die rosientjies gebruik ons dan nou net vir garnering en hierso vat ons van daai crispy of krakerige eie, dit sit jy sommer bo-op en dan nou natuurlik net 'n lekker ciabatta broodjie en dan ken julle vir my 'n swart peper, né? En kyk nou net hoe fantasties lyk dit. Alternatiewelik kan jy natuurlik ook net 'n filo muffin houertjie maak. Dis nou filo deeg wat jy gaan vat en in 'n muffinpan sit en sommer die mossels daarin ook so bedien. Gaan loer na die resep op ons ontbytstake webtuiste waar dit beskikbaar is. Geniet jou naweek en sien jou volgende week net weer hier in my kombuis. Vier 25 jaar van ontbytsake met ons digitale tydskrif. Dis 128 blaaie van gratis aanlyn leesgenoot of om af te laai. 'n Beperkte aantal harde kopieë geteken deur jou gunsteling aanbieder is ook te koop. Besoek ontbytsake.co.za en klik op Sakewinkel vir jou gratis ontbytsake aanlyn tydskrif. Ontbytsake word met trots gevlieg deur FlySafair. Besoek flysafair.co.za en gebruik hulle laagkoste soekfunksie vir die mees bekostigbare vlugte na al die groot stede in Suid-Afrika en verder. FlySafair vir die liefde van vlieg.
Marley van der Merwe, jy dan vir my dan mooi geglimlag nou, jong. Nee. Ek sê vir jou, né? Luister nie, ek wil nou hoor van hierdie standgoeders. Ja. Ek vra namens 'n vriend. Okay. Vertel, wat doen jy? Wat leer julle nou? Van gebou af te spring, val jy op bokse, hoe werk dit? Wat doen jy? Ja, ag, dit is maar matte, dis maar verskillend, maar ek eintlik die gogga het my gebyt met toe ek 'n ander mens gedoen het. Toe sê ek, "Jog, dis darem maar verskriklik lekker om darem 'n bietjie te weet wat jy doen, hoe om 'n geweer vas te hou, om te gaan vir jou geweer, dat jy presies weet hoe om met 'n geweer gun competency training, weet om te sê. Vaardigheids. Dankie, sorry. My ma is Engels, my pa Afrikaans. Anyway, so daai ene. So dis lekker net om gemaklik te wees op stel wanneer jy so iets doen en ek hou van fisies wees. Ja, dis net lekker. So hulle leer vir jou alles. Hulle leer vir jou boks, verskillende martial arts, om te spring, om te klim, water, hoe om die victim te wees, hoe om die een te wees wat aanval. En dan is dit lekker want dit leer ook 'n bietjie selfverdediging. Sê my, wat het jy nog gedoen wat nou stands is? Nog nie baie nie, want waaghalstoertjies. Ek dink ons gebruik dit, ek meen selfs by die seepies gebruik ons dit. Ek moes al baie keer 'n punch gooi of enetjie dak of met 'n geweer werk of wat ook al. So dis maar obviously ons groot droom is wanneer die geleentheid eendag kom. Wil ek reg wees. Jy kan nie dan begin train nie. Dit is soos om te sê, dit is iemand wat sê, daar's nou audisies vir Chicago, nou ewe skielik wil jy begin leer om te dans. So is jy lekker sterk en fiks nou? Ek is nogal ek op die eintlik is ek baie op die oomblik is ek eintlik baie lui met oefening. Ek het lanklaas enige oefening gedoen. Ek is maar besig, maar ja, dis net 'n verskoning man. Maar dis in myself. Hoor hierso, ek sien julle het nou al 2 keer Sani toe sien. Julle is erge fietsryers, jy en jou man. Ja, hy is 'n erge fietsryer. Ek love dit. Nee, wanneer ek dit doen, geniet ek dit. Ek is ook so, as ek in 'n seisoen is, doen ek hom ordentlik en as ek dit nie doen nie, dan doen ek dit glad nie. So, maar ek love it. Wat het jy nou al gery? Sani toe sien? Wel, Sani toe sien het ek 2 keer gery, een keer saam met my man, een keer saam met my skoonsussie en ek het verlede jaar vir die eerste keer Race to the Sun gedoen. Oh, wat nou weer meer distance. Wat was jou tyd daar gewees? Ek dink dit was meer as 8 ure. Oh, ek dink dit was so 8 ure, iets 8,5 ure daar rond. 160 km. 165 daar. Ag, okay man. 165. As jy onder 6 ure ry, kry jy 2 medaljes. Ag, daai medalje hang iewers daar by my huis. Ek sê dan kry jy 2 medaljes as jy onder 6 ure ry. Ag, hoor jy kan na my aan die kyk. Dis ook reg. Ek sê, is jy besig om vir Eysterman voor te berei? Ja, gelukkig net vir een deel van die legs. So Watter Eysterman is dit? Die Durban een, die half Ironman. Ek en Joanie Swigelaar en Michelle de Bruin, ons is 'n span wat saam inskryf en ek doen die fietsry en Joanie swem en dan gaan Michelle die hardloop doen. Hoekom doen jy nie die al 3 nie man? Ja, Durban is die maklike een. Ek weet nie jy kan sê maklik en eet soos 21 km hardloop en 90 km fietsry. Swem is ek, dis nog steeds, dit breek my brein dat iemand in die see ingaan. Weet jy, dit is die heel maklikste van alles. Ek hoor daar's geel slange wat oral uitspoel iewers. Twak man, daar's ook nie haie wat jou gaan byt en sulke goeters nie, dis ons. So jy ek weet daar's nou 2 kleintjies, né? Wat is hulle nou? 8 en 11. Of wel 8 en 10, 8, 11, 9 daar rond jou. So wat doen julle met die kinders saam? Ek met die kinders is nog bietjie klein. Hulle kan al begin fiets. Ja, ons hoop nou maar dat hulle dit soveel van hou soos ons. Ons gee vir hulle decent fietsse en al die gear, hulle langs die gear. So ons vat hulle saam met ons, maar nou dis nou nog nie die afstande of so nie. Maar ons probeer 'n liefde by hulle te kweek vir buite kom en fietsry en goedjies doen wat scary like en so. Ek is nou op die stadium waar ek gaan. Nee, moenie. Okay, daar's sy oor en hy's fine. So ja. Nee, laat hulle maar alles doen en vir ontspanning gaan julle ergens weg, hou hulle van plekke terug. Ontspanning. Wanneer? Maar fietsry is ontspanning so. Ja, nee, ek joke net. Nee, ja, so ons as familie is saam aktief, so ons sal dit byvoorbeeld ons hou van soos 'n Delta Park daggie doen en sommer dan nou maar vir 'n breakfast gaan, ons honde saam met ons vat. Ja, en dit is wanneer ons tyd kry daarvoor. Okay, nou wil ek nou druk op jou plaas. Wanneer is hierdie Durban se Eysterman? 1 Junie. Dit is môre oor presies 3 maande. Jy het meer as genoeg tyd om vir alles voor te berei. Gaan, sê vir hulle jy wil die volle een doen. Jy wil al 3 doen, swem en fietsry en hardloop julle lot. En laat ek jou sê wat is die belangrikste van daai 3 goeders? Ja. Hardloop. Ek is baie bang vir die hardloop. Hardloop is al wat saak maak. Jy swem leer jy binne 2 weke. Hardloop, dis jy wat saak maak. Maar ons gaan nou vir jou kos gee, hoor. Ons gaan nou vir jou kos. Ek lekker is nie meer gekuier. Good luck met Eysterman. Ja, dankie. Dit was lekker met jou te chat.